Goeienaand. Ons hervat vanaand ons aandgesprekke waaruit die Here ons vanuit die natuur, vanuit sy skepping leer van hom, van ons en hoe ons moet lewe. Soos gras, so nietig is die mens. Vir Israel wat in die semi-woestyn met vee geboer het, was gras 'n bekende metafoor. Gras was noodsaaklik as veevoer. Aan die een kant is dit daarom 'n simbool van God se versorging, maar terselfdertyd was dit ook 'n simbool van die broosheid en die verganklikheid. Gras kan vinnig opskiet na die reën, maar net so gou in die hitte verdor of deur sprinkane, haal of wind vernietig word. Israel het dit self beleef. 40 jaar na Jerusalem se verwoesting is hulle steeds verstrooi soos grassade deur die wind weggewaai. Die Here se oordeel het oor hulle gekom, soos hy vooraf gewaarsku het, dat hulle weens hulle ongehoorsaamheid verstoppels deur vuur verteer en soos hooi in vlamme sou opgaan. Hulle sou soos blomme verlep. So het hy in Jesaja 5 vers 24 voorgesien. Hulle het hulle land en hulle voorspoed verloor, want hulle was ongehoorsaam aan die Here. Die beeld van gras word in die Bybel gebruik om die tydelikheid van die menslike bestaan mee aan te dui. Die mens se lewe is beperk, 70, 80 jaar, vandag dalk 90. In God se perspektief is dit maar 'n oogwink. Soos gras verdwyn ons skielik. Ons besef dit veral wanneer die dood onverwags kom. Laat die beeld van gras ons dus voortdurend herinner aan die kortstondigheid en die broosheid van ons bestaan. Psalm 90 kry die beeld 'n diepere betekenis wanneer Moses dit direk aan die oordele van die Here koppel. U laat die mens sterwe, vers 3. U sê net word weer stof. 1000 jaar is vir u soos gister as dit verby is, soos een enkele wagbeurt in die nag. U maak 'n einde aan 'n mens, hy gaan die doodslaap in. Hy is soos die gras wat in die môre afgesny word. In die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en verdroog. Ons vergaan onder u toorn, ons gaan te gronde onder u gramskap. U sien ons oortredinge raak. U bring die sondes wat ons wou wegsteek aan die lig. Onder u toorn vlieg ons dae en skiet ons jare verby soos 'n gedagte. In Jesaja hoofstuk 40 gebruik die Here dieselfde beeld om 'n troosboodskap vir sy volk te bring. Hy doen dit wanneer hy die nietigheid van die mens en die onvermoë van die mens wat soos gras is, stel teenoor die ewige woord van God. Iemand sê, roep, en ek vra, wat moet ek roep? Alle mense is soos gras. Alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom. Gras verdor en blomme verwelk as die Here sy wind daaroor laat waai. Dit is so, die volk is soos gras. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig staan. Vir Israel was daar, toe die profesie tot hulle gekom het, geen menslike hulp moontlik nie. Hulle was in ballingskap, weg van hulle land, hulle tempel. Selfs so het dit gevoel weg van God. Hulle was magteloos, verdor, soos veldgras. Maar dit is die troos wat in Jesaja 40 gebring word en verder aan. In kontras teen die verganklikheid van die mens staan die ewige woord van God. God en sy beloftes bly selfs na sy oordeel. Hy het Israel gewaarsku, hulle weggevoer, maar ook beloof hy sal herstel. Sy onwankelbare woord bied hoop. Onthou ook dat die beeld van gras in die Bybel gebruik word om die tydelikheid van die heidennasies mee te vergelyk. En hierin is ook troos van die wêreldse magtige ryke wat Israel verdruk het. Lees ons 'n bietjie verder in Jesaja 40 vers 24. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars het hulle wortel geskiet, of hy blaas sy asem oor hulle en hulle verdor. Die storm vat hulle weg soos stoppels. So sal die nasies voor die Here soos gras wees en Israel sou verlos word. Uiteindelik word hierdie profesie van die woord wat ewig staan 'n werklikheid in die koms van Jesus Christus na die wêreld. Hy sou die oordeel wat ons verdien het om soos gras deur vuur verteer te word, op hom kom neem. Hy sou ons kortstondige en nietige lewe van 70, 80 of 90 jaar kom deurbreek deur self te sterf aan die kruis, maar deur ook op te staan om deur hom lewe, ewige lewe aan nietige mense te gee. Nou is ons deur Jesus nie meer soos nietige gras nie. Nee, ons is kosbaar, hoog geag in sy oë. Ons lewe, selfs al sterwe ons, vir ewig. Goeienaand.